Dankie dat ons nie op bang te wees vandag nie. Daar hoef nie vrees te wees nie. Ons hoef nie rond te pik soos afkoophoenders en bang te wees vir dit wat rondom ons aangaan nie. Here ons hoef nie vas te kyk in ons omstandighede nie want U is vir ewebood dit alles. En Here U gee vir ons dit wat ons nodig het om om deur moeilike tye te kom. Om deur onseker tye te kom. Here ons gaan nie toelaat dat vrees 'n houvas het op ons nie. Here wat U gee vir ons 'n gees. Here wat wat alles oortref en alles oorkom. Gees van liefde en van krag en van helder verstand, Here. Ons is dankbaar daarvoor vandag. Dankie dat U kom en vir ons vrede gee wat alle verstande bowe gaan. Here, en nou in hierdie oomblik, alles wat ons oorweldig, alles wat net te veel is vir ons, alles wat net te groot is vir ons, ons kom en ons lê dit voor die voete neer. En ons sê hier is dit. Hier is dit. Ek gaan nie toelaat dat dit verder ons aandag aftrek nie. Ek gaan nie toelaat dat ons verder vaskyk in dit in steede daarvan om in vas te kyk in u nie, Here. Los dit nou in hierdie oomblik. Dankie dat U by elkeen van ons stil staan ver oggend. En ons herinner dat ons aan U behoort omdat ons U kinders is. En dat U vir ons baie lief is. En ek bid dit in Jesus naam. Amen. You nee, know, maar baie dankie. Jy you mag hier sit plek neem. Goeiemôre en baie welkom. Welkom by Korps Christie. Dis lekker om dit te verwelkom vanoggend. Definitief net ek baie lanklaas gesien. Dis lekker om so oor die gehoorde te sien, te kyk en 'n paar gesigte te sien wat ek lanklaas op 'n Sondag gesien het as jy inskakel op die livestream. Glo ek dat jy toe dis vir die diens saam met ons geniet. Jy's baie welkom net waar jy is. Hier in die Kaap waar ons is vandag is dit lekker koud. Ehm um, dis dis eintlik so 'n bietjie douwe weer, maar ek weet waar jy is is die weer baie lekker. Ons is uh, dankbaar vir die reën en dankbaar vir vir dit wat die Here vir ons gee. Ehm um, wat 'n wat 'n wonderlike naweek tot dusver, né? Nee? Uh, 'n Fantastiese naweek wat wat die Here vir ons gegee het en ehm um, ek glo en vertrou dat jy tot dusver lekker gerus het, dat jy 'n goeie tyd beleef het en dat jy lekker ontspan vir oggend in die teenwoordigheid van die Here. Ehm um, daar moet vir oggend geen ongemak en on onge, wat is die woord? Ja, ongemak en en in, in die teenwoordigheid van die Here wees nie. Waarhou dat die Here ons aanspreek en met ons praat en en dit baie keer ons so so bietjie laat laat rondskuif in ons stoel want ons weet die Here praat met ons. Moet jy ver oggend veilig voel in sy teenwoordigheid. Moet jy tuis voel in sy teenwoordigheid. Want hy is so goed wat met oop arms staan en jou ontvang en jou verwelkom by hom so. Gevind die afgelope tyd die Here werk baie met my en hy's besig om uh, te skaaf en te skuur aan my en ek dink ons almal kan dit kan saamstem dat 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 2020 'n jaar was wat die Here aan ons almal geskaaf en geskuur het. Maar ek in my eie lewe tans voel dit vir my asof die Here besig is om net so 'n bietjie te druk hier en daar. Dit's amper soos 'n Hy af 'n avocado peer wat hy vashou en dan voel hy of hy of hy ryp is. Hè, nee? jy weet waarvan ek praat. Hy vat net so dan squeeze en hy't so bietjie en dan sê, "Ag, oh, okay, nee, ons is nog ons is nog op pad. Ons is nog nie heeltemal daar nie, ons is nog op pad." En dan um, wat hy nie sal doen nie is hy sal nie soos Nina avocado peer vat en hom ryp druk nie. Oeps. <laughs> nee, dis nie hoe dit werk nie. Hy vat hom so en dan kyk hy, "O, oh, okay, nee, hier is nog bietjie tyd wat gespandeer moet word aan hierdie advokaatieper. Anyway, so die Here praat met my oor oor my pad met hom en hoe ek lyk like na 'n leeftyd saam met hom. Daai grouwe punte, daai plekkies wat nog onafgerond is waaraan nog gewerk moet word. Vais sê vir my uit. Ek was nou die dag by die tandarts gewees. Ehm um, en in sy stoel natuurlike 'n plek van absolute oorgawe. En eh uh, ek ek lê daar en hy sê moenie bekommerd wees nie. Ek wil net gou 'n bietjie hier skuur. Jy sal niks voel nie, sê hy. Nou as 'n tandarts vir jou sê jy sal niks voel nie, dan jok hy. Hulle is um, mense wat spesialiseer in leens. OK. Hulle is leenagtige leenaars. Anyway, my broer is 'n tandarts. En um toe begin hy gewoon 'n plek hier met sy masjienkie skaaf en dit was ongemaklik, om die minste te sê. Maar toe hy klaar is, toe sit dit swaaf. O, oh, OK, dit voel beter. Ek kan mm, ja, ek kan nou lekker ja, dis beter. Daar's dit die oomblik van ongemak maar in die lange duur was dit nodig geweest. Net saaklik. So as jy nog nooit by 'n tandarts was nie, wil ek jou aanmoedig om na 'n tandarts toe te gaan. Om net 'n bietjie na jou tande kan kyk. So laasweek het ons gesels oor om volwasse te wees, om 'n volwasse Christen te word en en miskien in baie opsigte het ek die kar vir die perde ingespan want want mense het nodig om te sien dat ag ons is eintlik nog nie heeltemal daar nie. So daar's hierdie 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 die, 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 die Engelsplaas van these things to aspire to. En en die heel eerste punt en ek gaan so net so vinnig deur dit hardloop dat jy net just to bring you up to speed met dit. Ehm um, ek gaan Engels praat meeste van die tyd vooroggend soos my goeie vriend van Pletse en Ehm, I se maar die die eerste dinge teken van iemand wat wat besig is om volwasse te word in Christus is dat hy is positief al maak dit nie sin nie. Met ander woorde, ten spyte van die omstandighede gaan ek blymoedig wees en positief bly ten spyte van. En mense gaan dit op jou sien en mense gaan daardeur aangetrek word en sê, "Woow, jy's iets anders aan jou." En jy kan dan getuig oor dit wat die Here in jou gedoen het. OK? Iets om na te streef. Ehm um, en dan die tweede ding is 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 om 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 liefdevol te bly en te wees teenoor ander mense ten spyte van wiele is. En hierdie week was dit nogal 'n challenge vir my geweest. En dan word die speel vir my opgehou en dan besef ek, o oh, beet, nog so ver om te gaan om liefdevol te en ander mense te wees, veral as hulle nie soos jy is nie. Beheer jou mond. Beheer jou mond. 'n Christen met 'n los mond. Oeg, dit dis eintlik dis eintlik 'n bietjie van 'n paradoks. Christen met 'n los mond. 'n Christen met 'n vuil mond. 'n Christen met 'n mond wat afbreekend praat. 'n Christen wat nooit iets goeds sê om te sê nie. 'n Christen wat negatief praat. Beheer jou mond. Um, om jou eie sondes eerder te belai voordat jy ander se sondes uitwys. In ons huis is dit nog hulle 'n redelike ding wanneer die oudste kom en sê, "Maar Nina doen dit en Nina doen dat." En die jongste dan sê, "Maar Liesel doen dit en Liesel doen dat." En ons is heeltyd besig oor en weer om mekaar se sondes uit te wys. Ons sien dit daarvan dat ons net sê, "Oké, okay, maar ek sukkel met dit. Here help my." En in daai pragtiger deel moet die quote het gesê dat he het more trouble with myself than any other man I've ever met. <laughs> I've had tr more trouble with myself and hy het geweet die fout lê eintlik by my en dan 'n volwasse Christen is geduldig in die seisoen waarin hy is en hy's bidtend in die middel in sy situasie geduldig en bidtend bidend want gebed vir ander sake biddend want gebed verander my al vir ander sake nie en ek dink dis ons grootste challenge as volgelinge van Jesus is om biddend te bly en nie te sê ag ek gee tog net op en ek is nie meer alles om te bid nie want dit verander in 'n geval tog niks nie maar om biddend te bly al sien jy nie dat dinge skuif nie al sien jy nie dat dinge verander nie realiteit is dit verander. Al kan jy dit nie sien nie. So, kan ek sien hoeveel volwasse Christen het ons in die huis? Ek's definitief baie volwasse. Ek het 'n badge van nederigheid en ek dra hom altyd. Ehm, um, so kom ons gaan aan en ons is vandag is ons by om te groei in Christus. Hoe om te groei in hom en die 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 eenvoudige antwoord en ek het laasweek ook daarvan gepraat is dat ons in omstandighede moet onsself bevind in gunstige omstandighede vir ons om te groei. Jy weet, plante groei nie maklik in die woestyn nie. So dis nie gunstige toestande in die woestyn vir groei nie uh 'n tuin is wat dit is wat hy is omdat dit altyd mooi weer mooi weer is. So ons het sekere seisoene nodig, ons het sekere veranderinge nodig, ons het sekere klimaatsveranderinge nodig vir groey om goed plaas te vind. Ek meen, my tuin geniet hier die reën tans. My grasberk veral geniet hier die reën. Dit is nodig vir reën om te val in ons lewens en in die natuur vir groey om plaas te vind. OK, so Ons so, gaan 'n bietjie gesels daaroor vooroggend. En ek is baie opgewonde hieroor. Ek dink die doel vir groei en hoekom ons moet groei en Richard Rohr het gepraat van sy sy leermeester, sy mentor by wie hy aanvanklik aangekom het net toe hy begin met hierdie proses van studie um, om 'n monnik te word. Sy het die volgende sê die ou vir hom. Hy sê try to make it as easy as possible for all others to love you. Try to make it as easy as possible for all others to love you. Don't begin hieraan. Is dit nie 'n doel om na te streef nie? Is dit nie wie ons veronderstel is om te word nie? Dat daar dat daar 'n magnetisme in ons is wat uitgestraal word en mense wanneer hulle dit met te doen kry met ons sê net, "Well, oh, you make it easy to love you." Dink aan Perseus. Wat is daai is dit nie is daar nie 'n song nie? is, yes, daai, wat is sy naam? Luiso, wat is sy naam? You make it easy for me to love you. Ken jy daai gek? Come on. Dis daai song, he, jy het hom al gehoor. Da. You make it easy for me. So daai is nogal iets om na te streef. Sjoks. So aanste gesake om te preek. Try to make it as easy as possible for others to love you. Dit moet jou doel wees om 'n sagte hart te hê, om 'n sagte mens te word, om 'n approachable persoon te wees. Mense moet by jou wil wees. En ek dink dis hoe Jesus was. Dis wie hy was. Hy het hierdie innemende persoonlikheid gehad, hy het hierdie ontvanklikheid gehad. Hy het, het of mense na hom toe aangetrek. Kindertjies wou by hom wees as jy kinders bang maak en weet jy dit het laat geword vir jou. Ei <laughs> nou. Johannes 15 en hierdie is 'n uh, stuk wat ons as manne gelees het laas jaar en ons het 'n hele lang ruk tyd gespandeer in Johannes, maar Johannes 15 is so half dis 12 'n uh, goeie beginpunt vir elkeen van ons. Lei stryner, I sê ek is die ware wingerdstok en my Vader is die boer. Elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny hy af. Maar elkeen wat vrugte dra, snoei hy reg sodat dit nog meer vrugte kan dra. Julle is al reeds reggesnoei deur die woorde wat ek vir julle gesê het. Julle moet in my bly en ek in julle. 'n Loot kan nie uit sy eie vrugte dra as hy nie aan die wingerdstok bly nie. En so julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die wingerdstok, julle die loote. Wie in my bly en ek in hom, dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen nie. En as iemand nie in my bly nie, word hy weggegooi soos 'n loot en hy verdroog. Die mense maak sulke lote bymekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. En as jy in my bly en my woorde in julle vra dan net wat julle wil hê en julle sal dit kry. My Vader word juis daardeur verheerlik dat julle baie vrugte dra en my disippels is. Hierso is dit's baie baie belangrik om van kennis te neem en dit is dat my en jou lewe kan net plaasvind en wees in Christus. Ons lewenskrag, alles wat ons nodig het om te groei, om te verander, om meer en meer soos Hy te word, kan net in Hom plaasvind. En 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 hier's die kwessie vir my en jou in die 21ste eeu en dit is dat ons baie keer op hierdie op hierdie missie gaan om onsself te gaan vind en onsself uit te soort en onsself ehm um, verryking en allerlei goederes te doen, maar dit het, het niks met Jesus te doen nie. Dis slegs en hom wat ek en jy kan word wie ons van ons selfs om te wees. Om jouself te gaan ontdek en iewers anders te gaan vind apart from him. Jy sal soos 'n loot wees wat afgesny is en verdroog op sy eie. En hierdie lote is goed vir slegs een ding en dit is om vuur te maak. En baie extreme konservatiewe teoloë hou van hierdie beeld en sê so jy sal in die hel gegooi word. Afgesny van Jesus verdor, verdroog, verbrand. So die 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 volgende slide is 'n is 'n is 'n foto van Matthys se tuin. En hy is nie hier om homself te verdedig nie. Maar Matthys is nie 'n goeie tuinier nie. So want daar was 'n droë boom in sy erf gewees as jy dit kan sien, 'n droë boom vir baie lank. En hierdie droë boom moes uitgekap en uitgesaag word, maar toe die storm kom, wat gebeur met hierdie boom? Val hy om. Want daar was geen meer lewe in hierdie boom gewees nie. Wanneer die storms kom, wanneer die lewe gebeur, wanneer dinge rondom jou aangaan en jy is nie ingeënt en deel van die wingerdstok nie. En daar's nie meer lewensbloed wat deur jou are vloei wat van hom afkomstig is nie, sal jy doodgaan verder deur om te val. Dan sal jy uitgekap word en dan sal jy verbrand word. Die boom is nou uitgekap. En het 'n waardevolle les geleer. Imagine daai boom het op sy huis geval. En dit bring my by aan 'n ding. Jou doodsheid. Jou doodsheid. Jou afgekaptheid. Jou ontworteling het 'n impak op mense rondom jou. Maak mense seer rondom jou. Kan mense vernietig. Soos collateral damage. Wanneer ek en jy nie in hom is nie want ek kyk like jou verhoudings. Pad wat jy met mense stap. Hoeveel gewondes lê daar rondom jou as gevolg van jou afgekapteid. So hoe groei ek? En, en hierdie is klise, goed, maar as jy net so bietjie in dit gaan inklim en net net jouself bietjie mee hieraan dan Dan so jy sien dat die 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 realiteit is, is dat ons nie dit doen nie. Ons doen dit nie. So hoe groei ek? Ek bestudeer die Bybel. En dan is ons terselfweteid is ek laat toe dat die Bybel my ook bestudeer. Baie mense kyk net die Bybel van buite af en hulle probeer die Bybel ontleed en veral in hierdie tye elke liewe konspirasie teorieë is besig om die Bybel te gebruik om baie spesifieke een doel uit te kom. So ons lees die Bybel, ons gebruik die Bybel as iets wat ons kan ontleed en analiseer en uit mekaar uittrek, maar ons laat nie toe dat die Bybel ons lees nie. Wanneer jy die Bybel lees, laat jy toe dat die Bybel jou lees. Jy lees nie die Bybel soos 'n storieboek en dan gaan slaap jy nie. Jy gaan nagmerries kry. Jy laat toe dat die Bybel jou lees. En dit beteken al lees jy 'n vers vir 'n week lank Maar jy hou nie op totdat jy verstaan wat daar aangaan en wat die Here vir jou dier dit wil sê nie. By die manne by, by die manne by eenkoms op Woensdagoggend lees ons die Bybel Songs. Dit is vyf verse gewoonlik saam en dan sit ons en praat vir meer as 'n uur daaroor. En ons laat toe dat die woord ons deurdrenk en ons lewens aanraak. Hoe groei ek? Ek praat met God, met ander woorde, ek bid. Ek is in konstante tweegesprek met hom. Ek spandeer tyd met hom deur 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 te connect met hom. As jy sê jy's vriende met iemand, wat doen jy met daai persoon? Bel hom een keer 'n jaar? Ons is goeie vriende. Wanneer het jy met hom gepraat? Nee, 'n paar maande terug. As jy om 'n vriendskap aan die gang te hou, moet jy ten minste twee elke twee weke met daai vriend praat. Net om hom lewendig te hou. 'n Regte goeie vriende is dan dan moet daar behoefte wees hier binne om meer gereeld met daai persoon kontak te maak. Ek het uh, broers en susters, hulle almal bly oor See. Ons praat ek praat met my broer omtrent elke dag via WhatsApp in ons as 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 gesin, as as boeties en sissies praat ons met mekaar ten minste 2 of 3 keer 'n week. As ons is besig om uit te reik na mekaar toe, in te check met mekaar. Verhouding vra dat ons met mekaar sal praat, spandeer tyd met ander gelowiges. Dit was iets daaraan om in in 'n in 'n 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 gehoor soos hierdie te sit en deel te wees van so iets, deel te wees van 'n geloofsgemeenskap, ingeplak te wees. Ongekende tye, weer tye, tans ons baie met die aanlyn. Um in terme van aanlyn kerk is ons baie besig en ons krimp goedjies wat aangaan aanlyn, maar in die verlede en going forward behoort ons weer op 'n plek te kom waar ons meer gereeld saam sal kom en in mekaar se teenwoordigheid sal wees. Maar te salwe tyd, die verhoudings wat jy bou en die die mense met wie jy connect moet gelowiges wees, mense met wie jy 'n pad stap, mense wat in jou lewe kan inspreek, lewe kan spreek, jou saam kan vat en saam kan help om te groei in Christus. Meekaar te bemoedig wanneer dit sleg en taaf gaan. Jy het nie net vriende nodig om met wie jy 'n brandewas kan drink nie. Trouwens, hulle moet in die minderheid wees. Ender vriend hy wat saam met jou sou bid. Vertel ander van hom, deur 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 te getuig van wat die Here in my lewe gedoen het. Wat het hy vir my gedoen? Wat het hy met my gedoen? Dit help jou groei. Want jy hoor jouself dit sê. En mense het nodig om te hoor dat daar hoop is. Mense kyk na jou en sê maar gee my hoop. Ek onthou hier in die begin van hard lockdown. Ek het eendag 'n een kommentaar gesien, iemand wat net 'n wat wat 'n boodskap stuur in ons op ons Facebook wat in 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 die woorde was dit gewees, gee my net hoop asseblief. Want die donker verswelg my. En as mense sonder Christus in hierdie wêreld hulle tyd spandeer en meeste mense sit en probeer alles uitfigure op hulle eie en alles doen op hulle eie en is alleen sonder Christus het hoop nodig. En ons moet dit kan gee. Ons moet dit kan bring. Dit moet ons ding wees. Nie daai jokes wat jy heeltyd aanstuur nie, nie daai memes nie. Nie al daai onder die beld grappies nie, nie daai rubbish nie. Wat mense nodig het is hoop. Vertrou op hom in alles wat jy doen. Vertrou hom. Vertrou op hom vertrou hom met alles. Is daar al kom kompartemente van jou lewe waar jy hom nie vertrou nie? Waar jy sê jy net maar ek sal dit alles self doen? En hierdie ding, ek en jy het vermoëns, ons het redes, ons is rasioneel, ons is intellektueel. Jy het gawes en talente in in vermoëns. Asseblief gebruik dit. Daar's niks so sleg soos 'n Christen wat nie sy brein gebruik nie. Die Here het dit vir jou gegee. So gebruik jou brein. Maar desselfde tyd is daar goed wat buite my en jou beheer is en dan moet ons kyk en sê, "Wow, ek moet op u vertrou." Hierdie maak nie sin nie. Ek weet nie hoe om om sin te maak van dit nie. Ek weet nie hoe om deur hierdie tyd te kom nie. Ek weet nie hoe aan die ander kant uit te kom nie. Ek sal moet vertrou. Dinge werk nie uit soos wat ek gedink het nie. Maar wat van as jy uit die staanspoor uit begin met ek vertrou op u in elke liewe ding wat ek doen? Galasië 3:10 tot 11 Paulus aan die woord. Hy sê: "Al wat ek wens is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding deur aan hom gelyk te word in sy dood." Ek weer eens dens. Hier is la op la. Paulus wat sê, "Al wat ek wens in Paulus Sien, hy wens om Christus te ken. Met ander woorde, hierdie is 'n proses vir hom en hy's nog nie daar nie. Hy ken nog nie Christus volkome nie. Hy sê maar hy wens. Hy wens. Hy, hy smag daarna. Baie van ons wens om Disneyland toe te gaan. So wonderlike wens. En dit's fine, jy mag wens om Disneyland toe te gaan, maar ek dink daar moet 'n groter wens vir jou wees en dit moet wees agvaans om Christus te ken die krag van sy opstanding te ondervind imagine that imagine ek en jy kan die krag van sy opstanding ondervind en jy het dit dalk teen een al ondervind en die krag van sy opstanding is wat jou tans staande hou as jy gewonder het deur sy gees deel te aan sy lyding Hierra ek wil deel hê aan die leiding. Laat dan net so 'n bietjie oor jou spool. In die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Paulus. So ek was in die week kan hardloop ek en um, ek kom in ons pad ingedraaf en ek stop sit my dog Lucy af en hier's een van my pelle besig om sy sy fiets af te spyt met sy high pressure hose en hy lyk so vol modder en hy dit hy geval en toe laag ek hom nou eers uit want fietsryers val en dit snaaks nie fietsry nie hardloop speseter vir jou veiliger um yes jy is boring vandag jy moet lag dis rarig snaaks Snakse grapjies wat ek maak. Jy sal hierdie, ek meen, jy kry dit verniet. Ek vra nie geld nie. Dis so snaaks. En ehm um, ons chat net weer oor hierdie jaar. En ek meen, hoeveel gesprekke het ons al gehad oor hierdie jaar? Tot vervelends toe. Het ons al gesprekke gehad oor hierdie jaar. En hy sê toe, hy praat nou weer met mense in in hy's vreeslik slim natuurlik ook. En en hy hy maak hierdie afleiding. Die meeste mense moet wie hy praat sê ons moet net asseblief deur hierdie jaar kom. Ek moet net klaar kry met 2020. Ek wil net klaar kry en ons almal sit hier. Kan ons net asseblief hoor kom net klaar kry met 2020 of net in 2021 aankom. Ek sê ja, en wat dan? En dan 2021, wat dan? So wat dan? Wat wat nou in 20 Wat gaan gebeur die 1ste Januarie 2021? Wat dan? Nee, dan is 2020 verby. Maar wat dan? Ja, nee, maar ons het nou klaar. Dan het jy nog gekry wat jy wil hê en wat dan? Wat van as 20, wat van 2020 word en ek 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 het hierdie ding laat gelees Lois House sê die volgende en hy's 'n motiveringspreeker en skrywer en blablabla. Hy sê plot twist 2020 has actually been the best year of your life. You've been forced to grow, reflect and slow down. You faced so many challenges and you overcame them. 2020 has forced you to grow exponentially. Don't take this year for granted. This profound. En hierdie ou is nie besig om Jesus te praat nie. Maar daar's 'n begrip en 'n verstaan van deur deurpyn en deur die Engelse word adversity teenkanting en, en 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 ongemak vind groei plaas. Dis in die gym waar jou spiere groei wanneer jy die gewigte swaarder maak. Dis op die pad, op jou fiets, op jou in jou draftekkies wanneer jy verder hardloop as wat jy laas week gehardop het, wat wat jy groei. Wat jou spiere sterker word, wat jou kardiovaskulêre stelsel vergroot en jou are meer bloed pomp. Dis wanneer jy leer dat jou brein krag vergroei. As wanneer jy lees dat jou brein gestimuleer word. As wanneer jy efford insit. En jy druk en jy terugstoot en jy druk deur waar daar groei plaasvind. En die Here gebruik die goed waartoe ons gaan wat teen ons druk om ons te laat groei ons te forum in ons te maak. En as jy dink dat jy net hierdie lewe kan coast sonder pyn, sonder lyding, dan maak jy die fout van jou lewe. As jy die heeltyd bid, Here, vat net hierdie pyn en hierdie lyding van my af weg, gaan jy die punt mis. Maar dis menslik en ons sien selfs dat Jesus sê, Here, as dit U wil is, dat hierdie beker my verbygaan. Maar dan terselfwat hy maar dan ook nie my wil nie maar u wil. Want Jesus het geweet dat die Vader se wil is dat deur hierdie groot tragedie die wêreld gered sond word en verander gaan word. En jou lewe gaan verander as gevolg van die pyn wat jy beleef. En as ons hom 'n meer onnuchterende boek as Hebreërs is dan weet ek nie maar Hebreërs in die Nuwe Testament is vaste kos. Gaan lees dit. Dit gaan jou bietjie skud en ruk en pluk. So, jy's in die ware wynstok ingeënt jy's deel van Jesus Christus jy lê saam met hom jy's jy, jy gaan deur al hierdie pyn Paulus praat heeltyd daarvan en dan kom die Hebreërs skrywer en daar's baie mense wat beweer dis Paulus ons weet nie rarig nie Maar die skrywer sê die volgende in Hebreërs 12 vers 3 tot ons gaan vers 3 tot 11 lees so just keep your eyes about you Hy sê die oog gefestig op Jesus die begin en voleinder van die geloof Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verdier sonder om vir die skande daarvan terug te dink. En hy sit nou aan die regterkant van die troon van God. Hou hom voor o wat so 'n vyhandige optrede van die sondaars teen hom verdra het. Dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Kan ek net gou vir 'n oomblik hier stop? Jesus met geweet dat dit wat teen hom gebring is boos en sleg is. Die sondaars het dit teen hom gebring en hy het dit verdier, hy het dit deur gesien en het hy het deur gegaan. Hy is nie van die kruis afgehaal voordat hy dood is nie. Die groter wonderwerk hier is nie dat hy van die kruis afgehaal is terwyl hy nog lewendig is nie, dit is dat hy dood gegaan het en toe van die kruis afgehaal is. En hy het dit end uitgesien. En hier is dit waarna ons moet kyk en dit moet ons hoop gee in ons huidige verdrukking, in die goed waartoe ons nou gaan. Kyk wat het Jesus verduur. Onregverdig, onskuldig, belaglik. Hy het dood gegaan. En vir my vriende op WhatsApp se so profiel picture, but did you die? But did you die? Nee, nog nie. <laughs> nog, nie. ek dink miskien gaan ek doodgaan. Miskien gaan ons almal doodgaan. Meeste mense wil nie doodgaan nie. Here kom haal ons asseblief. En hy's baie naby. Apparently, want hulle lees die Bybel en hulle verstaan dit beter as ons. En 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 Jesus gaan deur dit en ek en jy, hy ly en ons het pyn en ons het ons het verdrukking en dan sien hy. Dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Kyk na hom. Hou vas, hou goeie moed. So hoe taaf is jou lewe op hierdie oomblik? Waarheen gaan jy? Hoe verskriklik is dit en ek maak dit nie af nie. Kyk na hom. Dars jy hoop. Die misterie van die kruis is dat dit jou juis sal bekragtig. Al is dit 'n simbool en 'n voorwerp van vernietiging en en afgryse is die krag daar. Jy lê nog nie so teenoor die sonde weerstand gebied dat dit vir julle 'n stryd om lewe of dood geword het nie. Jy het ook vergeet van die aanmoediging wat tot jare as kinders van God gerig word. Jy het vergeet hiervan. As kinders van God. En dit is net vir jou wat kind van God is vandag. Luister hier. My kind, mo dit nie gering ag as die Here jou tig nie. <laughs> en mo nie mismoedig word as hy jou tereg wys nie. Want die Here tig hom wat hy lief het. Hy straf elkeen wat hy as kind aanneem. Nou ek weet nie van jou nie, maar as jy as as, as ek my kind straf, straf ek haar nie om haar gees te knak en haar te vernietig en te vertrap en te verpletter en te verneder en absoluut gelyk met die grond te vee nie. En dis wat ons baie keer as straf sien. En ons wil wegbly van dit, of ons hou nie van dit nie. Dis nie wie God is nie. Soos jy so pa gehad het of jy het so maar gehad wat jou so verneder het en jou ver, verniel en verkraag het. Letterlik of figuurlik. Dit is nie vir God is nie. En dis dat jy doen en wanneer hy kom en dinge gaan sleg en dinge lyk nie goed nie. Is dit 'n vorm en 'n maak en 'n karakterontwikkeling of nou? Hy straf elkeen wat hy as kind aanneem. Jy's myne en daarom gaan ek jou tig. As jy lief is vir 'n kind, sal jy hom dissiplineer. As jy jou kind haat, sal jy vir hom alles gee wat hy wil en daar's nooit enige die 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 die, die Anglicisme is drie bekommissies nie. Daai is wat sê. Hy, hy gaan verder. verdra dit te as opvoeding want God behandel julle as sy kinders. Is daar miskien 'n kind wat nie deur sy vader getuig word nie? As jy nie getuig word soos al die ander nie, dan is jy nie werklik sy kinders nie. As jy nie getuig word soos die ander nie, is jy nie werklik sy kinders nie. So is jou lewe, alles is amazing, alles is lekker. As ander mense se kinders by ons kom kuier, Sou raak hy lat in lê, die beld vat en haar slaan en op hom pak slaan gee. Nee, is hy my kind nie. Geenet nooit weer nooi nie. Sy my kind nie. Ek weet in die ou tye het hulle hom so almal gevoeter. Dit werk nie so nie. Hy's nie my kind nie, so ek gaan jou nie dissiplineer nie. Sy my werk nie. Maar as ek God se kind is, oh, gaan hom moeilike tye wees ek kom maar ek kan dit maar weet. En ek is besig om dit liglik te sê nie. Ek is die grootste proponent van genade en van God se liefde. Trouens ek irriteer mense daarmee. Maar as God lief is, dan sou dat dissipline wees. En boya boy, boy vlak het soms in my lewe. En ek het dit ek het gevoel hierdie jaar. Vader, ons het ons aardse vaders gehad wat ons getuig het en en ons het vir hulle eerbied gehad. Sal ons nog sal ons ons nie nog des te meer aan die hemelse Vader onderwerp en lewe nie. Ons Vaders het ons wel 'n kort tydjie na hulle goeddinke getug, maar hy het getug ons tot op ons tot ons beswil sodat ons in sy heiligheid mag deel. Ek kan 'n hele preek oor hierdie preek. Wanneer ons getug word, hoe verker dit om die woord getug gebruik? Wanneer ons getug word, lyk die tug op daardie oomblik nie na iets om oor bly te wees nie, maar om oor te huil. Later lewer dit egter vir die wat daardeur gevorm is 'n goeie vrug. Wo, het Jesus nie iets gesê oor vrug in die wingerdstok en die wyn? Maar vrug vrede omdat hulle gehoorsaam is aan die wil van God. Die goeie vrug wat gelewer word, die goeie vrug wat voortgebring word, is vrede vrede in my situasie vrede in my omstandighede vrede al is dit besig om te lyk like soos 'n woeste en 'n willestorm al klappie skote al val die houe al loop die bloed al brand die land vrede want hier's die ding as my sê ding vandag hier's die ding hier's die ding Die ding is hierdie lewe. En dit wat ons hier sien is nie die biool en endel nie. En as jy jou lewe verloor as gevolg van die onregverdigheid van hierdie wêreld en die gebrokenheid van hierdie wêreld, maak jy jou oop in 'n nuwe dispensasie, ver verhewe bo enigiets wat jy ooit kon verwag. Dis ons hoop. Is dat dit nie alles is nie dous meer. En as jy verdrukking gehad het jou hele lewe lank en as jy gelei het en as jy deur absolute chaos gekom het en moes navigateer deur verskriklike goed jou hele lewe lank, wees verseker hiervan, God het jou nie vergeet nie. Nooit het hy jou vergeet nie. Maar daar's meer en dit leef vir voor en dis nie leefwoorde vandag nie. Dis waaraan ons vashou. As jou hoop net is op dit wat ons kan sien en dit wat jy hier kan voel en vashou, is leeg. It won't give you anything. It won't bring you the peace that you want and that you require. Die slags in die tugtiging, in die lyding, in die hartseer wat die vrede wat alle verstandebowe gaan kom. En as wat sy John Piper en hy sê dit so mooi hy sê our pain is not the effect of God's hate. Our pain is not the effect of God's hate, but of God's love. God want you nie. Maar om vreugde regtig te beleef en te ervaar. Oor die pynvolle ervarings daar wees. En kom ek sê vir jou vandag, jou pyn gaan nie vir ewig wees nie. Jou deurbrak is voor die deur. Jou uitkoms is om te draai. Die nuwe dag breek binnekort. Paulus sê, ek gaan deel in sy opstanding. Eendag, maar ook nou. Dis ons hoop. Ek sluit af met hierdie volgende vers. En as Jesus aan die woord. Hy sê en dit is die ewige lewe. Ek wil dit net gou weer sê en dit is die ewige lewe. Wanneer is die ewige lewe? Eendag die ewige lewe het reeds aangebreek. Dat hulle U ken, die enigste ware God en Jesus Christus wat deur U gestuur is. Wanneer jy in 'n growing knowing relationship met God instap en met hom op pad stap, het jy die ewige lewe. Dit is nie iets anders wat eendag kom nie. Die ewige lewe het aangebreek. Hierdie wêreld het geen houvas op my nie en oor my nie. Ek is nie meer vreesagtig nie. Ek kyk nie meer na my bankbalans en wil my polse sny oor dit nie. kyk nie meer na alles wat rondom my aangaan en al die gebrokenheid en en dit breek my nie. My hoop is in hom, die ewige koning wat aan die regterhand van God sit en regeer oor hemel en aarde. Die koninkryk van die hemel is my huis. En dit het aangebreek. En dit is hier. My hoop is nie in Donald Trump, of Joe Biden, of Cyril Ramaphosa, of een of wane politieke leier nie. My hoop is gefestig en gesetel in die koning van die heelal. my lewe behoort aan hom. En as jy nog nie het nie, wil ek jou uitdaag hiermee: vertrou hom. Ge gee jou lewe vir hom. Ge oor aan hom. En kyk wat gebeur. Die vrede wat alle verstand te bowe gaan, sal jou deel wees. Amen. Kom ons sit net so en ons buig die hoofde en ons sluit die oë. Here, ons is ver oggend. Herinner daaraan dat ons kan groei in U. En die uiteinde is dat ons meer en meer soos U lyk. Like, meer en meer soos U klink. Nie bang is vir alles wat rondom ons aangaan nie. Vry is van vrees en van wanhoop. Here dankie dat ons hoop gefestig is in u die lewende God, die een wat hemel en aarde gemaak het. En vanoggend met al ons kwessies, al ons pyn, al ons lyding, Here kom ons na u toe en ons lê dit voor u neer en sê ons verleef intense dissiplinering Intense pyn en seer, is nie lekker nie. Want ons weet jy is besig met ons. Dankie dat ons deur dit gaan kom en aan die ander kant gaan uitkom en sê, dankie Here vir dit wat U vir ons doen. Dankie vir dit wat ons kry by U. Here, my gebed is vir die stikkendes en die seer mense vandag wat voel dat U hulle verlaat het. Dat U alles sal herinner dat U baie lief is vir hulle, dat U gekom het vir die geknakte riete, dat U gekom het om die wonde te verbind, om te herstel, om te genees, om heel te maak. Here om dit wat dood is lewendig te maak. Here, ek spreek lewe in elke liewe persoon wat hier sit ver oggend wat opgegee het. Ek bid uitkoms vir elke liewe persoon wat hier sit ver oggend en wat sê ek het moet opgegee. Ek kan nie sien hoe dit gaan verander nie. Dankie Here vir die vir die wonderwerk wat U doen en in dit Here dat U vrede bring. Dankie dat U besig is met ons, dat U nooit ophou met ons nie. Dankie dat U nie apaties is nie. Here, U kom in die skaaf en die skuur. En ek prys U daarvoor. Amen. En amen.